Jy's ingeskakel hier op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 kanaal 144 op kyk net. Uiteindelik het ons nog gelukkig ons ander gas was ook 'n dame, nog 'n dame in die ateljee om te so vir Elsa mis. Dankie François. Jy is professioneel. Ons lyk ook eeners vandag, is baie veel. Saam met ons in die ateljee het ons vir Jill Levenberg, is 'n aktrise of akteur van Pakkies en dan die Pakkies Storie en dan vir Daryne Joshua en hy is die regisseur van die film wat nou eers 'n teaterproduksie was, maar voor ons daarby kom, net 'n introduction, Jill, agtergrond. Waar het jy groot geword en wees net so vinnig van jou loopbaan? Ja, ek het groot geword in Kensington in die Kaap. En julle weet seker ek speel op Suidooster, daagliks op die oomblik, ek speel my Mona. Jo mense, ja, en ek het drama geswat by UCT, klaargemaak in 2004. En ja, dit is ek is baie lief daarvoor. En dit maak my elke dag gelukkig om te speel, net te kan speel, teater, film, CP, wat ook al. Ja. En nou praat jy so van Suidooster Gambit films, dis waar jy betrokke is, Daryne? Yes, remember? Yeah, so I grew up in similar area to Jill, a few kilometers south, I think, in Athlone. Yeah, I'm one of the members of Gambit Films and one of the producers of Suidooster. And my previous film was Noem My Skollie. Ja. And this is my second one. So, yeah. Noem My Skollie het jy in Engels ook. Wat is dit in Engels gewees? Yeah. Something. We took some liberties there. It was Call Me Thief. My Skollie obviously is Diffie, is gangster. Yeah. But we just thought we didn't want to. It wasn't necessarily a gangster film. Yeah. So we didn't want to have that in the title. And to do the translation it's intricate. So you need to find something that describes we actually we actually found it was scallywag is the actual translation, British word. Scallywag and scallywag. But that Call Me Scallywag. Call Me Scallywag. Dis 'n nuwe. Dis 'n nuwe. Ja. So dis ek sommer vir net om julle bekend te stel, maar ons het hom 'n lang tyd om te bespreek die film hier nou. Oor daai Afrikaans. Ons het lank tyd te bespreek die film hier nou. Gelukkig gaan François nog steeds petrol in sy kar gooi om vanaand die premier te gaan bywoon van die Pakkies Storie. Ek is so dankbaar. Maar jy het gesê jy gaan dit vir my borg. Ek gaan vir jou geld gee. Dankie. Ja. Ek is baie te ver Johannesburg en kom ek hier op in die oggend. Hier saam met ons Jill Levenberg en Daryne Joshua, akteur en dan ook die regisseur van die Pakkies Storie. Ek hoor party mense sê Pakkies, die ander sê Pakkies. Dit is Ellen. Ja, maar dit is dan 'n I. Ellen. Ja, ek maar ook is dit Ellen. Dit maak jy vir sy. So, hierdie was nou die agtergrond. Dit was 'n verhoogstuk wat verskriklik suksesvol was. En in die movie en ek weet by die Silverskermfees was Ellen self ook daar, sou nie met die media gepraat nie. Ja. Hoe moeilik was dit om hierdie rol te speel? Sjoe. Wel, ek het geweet dis iets groot waarmee ek besig is. Ek dink die hele cast en crew het dit geweet. En wat ek gehoor het, ek het die rol gekry. Ek het net onmiddellik, ek het eerstens gehuil en gebid, maar toe begin ek met navorsing. En ek het ook weggetrek van Kensington af waar ek gebly het en langs die see in 'n klein plekkie gaan bly, want ek het geweet ek moes myself isoleer, ek moes stil word, ek moes elke dag hardloop, want ek wou eintlik vir myself leeg maak en oorgee aan die see en die strand en net Ellen se stem beginne hoor en vir haar beginne voel. So ek was alleen, ek was stil, ek was totaal geïsoleer. En ek sal sommer onmiddellik ook sê, want mense sê, hoe het jy afgeskakel? En daai 5 weke het ek glad nie afgeskakel nie. Ek kon nie, want ek het besef dat die gewig van hierdie storie en waarmee ons besig is, so belangrik en so groot is. Ook meestal, omdat 11 jaar na Abby se dood, absoluut nog niks verander het nie. Eintlik het dit nog net erger geword en ek weet dit is nie net op die Kaapse vlakte nie. Dit is in klompie pockets en plekke oral Suid-Afrika, oral die Kaap and we have a huge problem because nothing is changing. Daryne, ek wil ook vir jou vra, ek meen dit mense voel sommer klaar geraak daardeur, maar as regisseur, hoe vat jy jou akteurs deur hierdie proses, want daar's verskriklik baie emosies en mense moet dit sekerlik reg bestuur. I think there was a process, but the most important thing is to cast them properly. And you got to know who you're getting into the role, and that's, they say the director's job, half his job is casting. If you get the casting right, half your job is done. And I think I chose the right people, because when I brought them in,
And because I knew a bit about them personally, and they both had a lot to draw on emotionally in their own personal lives that they could bring into the character. And I casted them correctly. So Jared had something to draw on, Jill had something to draw on. So the process was just us having discussions, not really rehearsed. We never really rehearsed because I like to have the performances fresh on the day. Ja. So it was more us just sitting over coffee and over food and just talking about the situation and the characters. Ja. Jill, as ek jou kan terugvat na die dag wat jy geskiet het of die dag wat jy geskiet het, wat was een van die oomblikke wat vir jou die meeste uitgestaan het? Daai oomblik wat jy, as jy terugdink aan daai vervulling, dan is dit die een oomblik wat jy sal onthou. Ek dink dit is die oomblik waar ek die act moes commit. Sure. Teen die einde van ons was bevoorreg dat ons eintlik in sequence kon geskiet het. Dit maak 'n verskil. En yeah, it was a state of disassociation that I had to reach because that was a state psychologically expressed from the psychologist Martin Yodakin that Ellen had reached the state of disassociation, and I knew that if I had reached that state, I would be able to access the person who could commit that act. And so there was a lot of research and psychological reading and stuff, you know, and obviously drawing on the type of emotional background that she had and things that she had to go through and where that sat in her body to be able to play that state. So, yeah, that was very challenging. Jy weet mens kyk na akteurs en ek weet jy vertolk 'n rol, nê, en soos jy nou sê jy moet jou in daai rol inleef, Jill. Maar hoe het hierdie die akteurs se lewens geraak om betrokke te wees by 'n film soos hierdie? Dalk kan jy dit terugvoer gee rondom al die ouens wat op die stel was. Op 'n manier moet jy tog geraak word deur die kwessie. Yeah, You wanna go definitely. first, Yeah. Well, yeah, I mean, just with the crew, the people that came on board had to be a particular kind of person because we shot in Levendale, which is, you know, an interesting experience to say the A least. war 'Cause zone. It's one of the most, high crime rates in the Western Cape. So the kind of people that came on board were people that were invested in the story in the first place. There were times, especially I remember the one day when we did the scene, the final scene, the climactic scene. You know, usually when you're shooting a film, there's always guys sitting in the truck and they're busy with the cameras and they whatever. But when we shot that scene, all those guys that used to sit in the truck and that were offset, they came to set and they just wanted to be around in that moment where we filmed it. So everyone was connected emotionally to the filmmaking. Nee, ek dink definitief almal het besef dat hulle besig is met iets baie belangrik en baie besonders because almal was generous, cast, crew, die mense van Lavender Hill, almal het net by mekaar gekom. And I mean, I think people really realize that this is such an important story just basically because when you go to Lavender Hill, you see how many kids are not in school on a daily basis. You see how many kids are on drugs and you realize that 10, 15 minutes away, you know, the other areas are being, you know, painted with zebra crossing stripes. Pot plants are being put on and there is just a place that's been forgotten. I don't know how long their potholes have been there. I don't know whoever ever goes there besides during election time. I come from an area like that in Kensington where bullets are flying, nobody's paying attention. And so I think that this is incredibly important because hopefully somebody will listen to us and hopefully somebody will hear and hopefully there'll be a difference not only for families of addicts and for people who are going through this, but I think the South African citizens are tired of being held hostage. And we need people to start listening. Ons regering moet begin luister want dit is belangrik. Daar is soveel gemeenskappe wat net vergeet word. Lewens wat verwoes word. En lewens wat verwoes word. Ek het nou, dis altyd vir my 'n realiteit om Kaap te gaan wees naweek in die Kaap. Jy weet, want ons het geweldig baie breinkykers wat ook die groot ontbyt kyk. Ja. Maar dan vloot vind dit ons wêrelde van mekaar af. Ons sit hier in Pretoria, maar dan jy weet die mense stop en hulle gesels. Maar nou gaan die vliegtuig op. Dan vlieg nou daar oor Mitchells Plain en alles nie. Maar dan besef jy daar's net 'n blok. You can't be that difficult. It's not it's not millions and millions and millions and millions and millions. It's just there's a block. I mean ek raak gefrustreerd, maar wat my met hierdie films wat ek dink baie nodig is dat ons as Suid-Afrikaners mekaar se stories begin hoor. Soos ek weet die film oor die plaasmoorde het nou ding gewen in wat ook al, maar dat mense dit kyk. Maar dat mense hierdie kyk. Dat jy besef met die seer, veral kinders wat so wegraak op die Kaapse vlak, dit is verskriklik. Maar as ons begin deel, gaan kyk hierdie film
en voel jou meer as Suid-Afrikaners se pyn dat ons mekaar ophou isoleer want die staan ons suffer. Ons almal suffer ongelooflik. En ek dink dit is belangrik dat mense moet kyk. Maar die grap is hier dat die situasie wat ons hier skets, ken nie kleurgrense of ken nie kleur nie. Daar's nie grense nie. Dit raak almal. Presies. Ja. Jy weet. Ja. Sjoe, en is nou vanaand is die premier Ja. en is dit oop vir die publiek al of wanneer is dit begin hy Vrydag? Friday the 7th. So vanaand is die premier vir al die lanies en dan Vrydag begin hy en as mense regtig motiveer. Hy het 'n ouderdomsbeperking van 16. Ja. So dit net ook uitsit. En as ek net laasens kan sê, you know, internationally kry ons soveel ondersteuning. Ons het baie goed gedoen by die Rotterdam fees, by die Seattle fees in Poland. Ons Suid-Afrikaanse films they're making waves internationally. En ek wil net die Suid-Afrikaanse publiek aanmoedig om ons films te gaan kyk. Asseblief moenie 'n pirate koop nie, want as jy 'n kaartjie koop, mense bedink miskien hulle maak akteurs en producers ryk. Dit is nie die geval nie. Al wat jy seker maak van is dat jy die volgende storie vertel kan word. Ook, you know, wees 'n positiewe deel van ons economy groei en ons industrie groei deur 'n kaartjie te koop because daar's 'n hairdresser, daar's 'n parking guard, daar's 'n driver, daar's 'n caterer wat 'n job kry. So asseblief wees deel van ons economy groei, ons industrie groei, our employment rate groei en gaan koop net 'n kaartjie. Don't buy that pirate because we work hard. And we're trying to tell our stories as South Africans. So just go and buy a cinema ticket. Ja. You know? En die eerste naweek is baie belangrik soos almal weet ook dat hy in die cinemas bly. Hou aan stories vertel, hou aan flieks maak. Baie dankie. Dis baie dankie dat julle so vroeg hier was. Ek het nou lekker by julle ontmoet. Ja, so baie dankie. Jy het groot ontbyt.